kom. Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde geskape het. Genade en vrede vir julle van hom wat was en wat kom, en van die wat oor sy troon is, en van Jesus Christus, die getroue getuie, die eersgeborene uit die dode, en die owerste oor die konings van die aarde. Amen. Kom ons sing saam. Ons kry net die lied op die... Ons gaan saam sing Psalm 146, sover as wat ek weet. Psalm 146, vers 2 en vers 3, moet wees. Ekskuus broer en suster, ons net die regte skyfie kry. Prys die Heer met blye galme, o my siel dors ryke stof, sal solank ek leef my psalme vrolijk my aan sy lof, en omdat sy guns my lief, altyd groot maak in my lief, om prinse nie vertrouw nie, by wie niemand uit kan vind, ook die mens jou ook nie bou nie, want as God sal vrees ontbind, Here Maria Neer, en oorlog soms worden weer. Zalig hy wat in die Here, sonder hoop en sonder raad, as om alles wil begewe, vlug tot God sy toeverlaat, en worden die sagste naam, op die Here alleen bly wacht. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, onze Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel. Die aanblaai asseblief. Wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel.
slaaf of slaafin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort. Almagtige God, Hemelse Vader, ons geroep ons sag voor U troon. U is die ewige woord, die bron van alle lewe en lig. Ons loof U vir U grenslose genade, wat alle menslike verstand te bowe gaan. Here, U heilige wet het sopas weer vir ons as spieël gedien, waarin ons eie sondes en tekortkominge duidelik kon sien. Ons bely met berou dat ons daagliks faal om U bo alles en ons naaste soos onsself lief te hê. Ons smeek U om vergifnis deur die bloed van Jesus Christus. Was ons skoon en rig ons voete weer op die pad van U gehoorsaamheid. Wees ons sondaars genadig, Kyrie eleison, en reinig ons harte sodat ons U stem vandag helder kan hoor. Ons bid vandag spesifiek vir die bediening van die heilige woord. Skenk U Gees aan die prediker, herinner hom aan U waarheid en vul hom met vrymoedigheid en deernis. Laat U woord soos 'n tweesnydende swaard deurdring tot in die diepste dele van ons wese, sodat dit vertroos, teregwys en verander. Vandag word die woord ook sigbaar gemaak deur die bediening van die heilige sakrament van die doop. Ons bring die kindjie voor U. Dankie vir U verbond wat van geslag tot geslag vasstaan. Laat hierdie water 'n kragtige getuienis wees van die afwas van sondes deur die bloed van Jesus Christus en van die nuwe lewe wat ons deur U opstanding ontvang. Die ouers en die gemeente om hierdie kind in U vrese groot te maak. Aan U die God van die verbond, die Vader, Seun en Heilige Gees, behoort al die heerlikheid, die krag en die lof, nou en tot in ewigheid. Amen. Geliefde broer en suster, vir die eerste preek, albei preke het as teks Sondag 7, maar verskillende vrae en antwoorde van Sondag 7. Vir die eerste preek lees ons saam uit Romeine, ek sien eers Johannes is 3 vers 16 tot 36. God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. God het sy seun na die wêreld toe gestuur om die wêreld te veroordeel nie, maar sodat die wêreld deur hom gered kan word. Wie in hom glo, word nie veroordeel nie. Wie nie glo nie, is reeds veroordeel, omdat hy nie in die enigste seun van God glo nie. En so kom die skeiding. Die lig het na die wêreld gekom en tog het die mense eerder die duisternis as die lig liefgehad, want hulle dade was sleg. Elkeen wat kwaad doen, haat immers die lig en kom nie na die lig toe nie, sodat sy dade nie aan die kaak gestel moet word nie. Maar wie volgens die waarheid wandel, kom na die lig toe,
sodat dit duidelik kan blyk dat sy dade in gehoorsaamheid aan God gedoen word. Hierna het Jesus en sy disippels na die platteland van Judea toe gegaan. Hulle het 'n rukkie daar gebly en mense gedoop. Johannes was ook besig om te doop by Enon naby Salem, waar daar baie water was. Die mense het na hom toe gekom en is deur hom gedoop. Johannes was nog nie in die tronk gesit nie, en daar het toe tussen Johannes se volgelinge en 'n Jood 'n woordewisseling ontstaan oor die reiniging. Hulle het na Johannes toe gekom en vir hom gesê, Rabbi, hy wat oorkant die Jordaan by u was, van wie u getuig het, weet u, hy doop ook, en almal gaan na hom toe. Johannes het hulle geantwoord, niemand besit enige bevoegdheid om iets te doen as dit nie uit die hemel aan hom gegee is nie. Julle is self my getuies dat ek gesê het, ek is nie die Christus nie. Ek is maar net voor hom uitgestuur. Die bruidegom is die een aan wie die bruid behoort, maar die vriend van die bruidegom staan en luister of hy kom en is bly wanneer hy die stem van die bruidegom hoor. Daarom is ek nou met blydskap vervul. Hy moet meer word en ek minder. Hy wat van bo afkom is bo almal. Hy wat van die aarde is, hoort by die aarde en praat die taal van die aarde. Hy wat uit die hemel kom is bo almal, want wat hy gesien en gehoor het, dit getuig hy, en tog aanvaar niemand sy getuienis nie. Wie sy getuienis aanvaar het daardeur bevestig dat God geloofwaardig is. God het hom immers gestuur en hy spreek die woorde van God, want God gee hom sy gees sonder enige beperking. Die Vader het die Seun lief en het alles in sy hand gegee. Nou kyk na die eerste vers wat ons gelees het en die laaste verse wat ons nou saam lees. Wie in die Seun glo, het die ewige lewe. Wie egter aan die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom. So jy kan nie vers 16 verstaan as dat almal gered word nie. Dit is wat vers 36 sê. Dan lees ons saam Romeine 5 vers 12 tot 21, en hier gaan dit oor die twee Adams, en ons is 'n rukkie al daarmee besig. Die eerste Adam en dan die tweede Adam Christus. Let op die verskille en ook uiteindelik op die ooreenkomste tussen die twee. Die tweede Adam, onthou nou, is Christus. Verder nog dit, deur een mens, en daar bedoel Paulus nou Adam, die mens Adam, het die sonde in die wêreld gekom en deur die sonde die dood, en so het die dood tot alle mense deurgedring, omdat almal gesondig het. Die sonde was al in die wêreld nog voordat die wet van Moses gegee is, maar sonde word nie toegereken as daar nie 'n wet is nie. Nietemin het die dood heerskappy gevoer van Adam af tot by Moses, ook oor mense wat nie gesondig het op dieselfde manier as die waarop Adam oortree het nie. Daar is ooreenkoms tussen Adam en hom wat sou kom, maar met die genadegawe is dit anders as met die oortreding. Deur die oortreding van een mens het baie gesterf, maar die genade van God en die gawe wat deur die genade van die een mens, Jesus Christus, gekom het, is veel oorvloediger aan baie geskenk. En met die gawe van God is dit anders as met die sonde van die een mens. Op die oortreding van die een mens het die oordeel gevolg, en dit het tot veroordeling gelei. Maar op die baie oortredings het die genadegawe gevolg, en dit het tot vryspraak gelei. Deur die oortreding van die een mens het die dood begin heerskappy voer deur hierdie een mens. Maar deur die een, Jesus Christus, is veel meer bereik. Die wat die oorvloed van genade en die vryspraak as gawe ontvang het, sal lewe en heerskappy voer. Soos een oortreding gelei het tot veroordeling vir alle mense, so het een daad van gehoorsaamheid dus ook gelei tot vryspraak en lewe vir almal. Soos baie deur die ongehoorsaamheid van een mens sondaars geword het,
so ook sal baie deur die gehoorsaamheid van die een mens vrygespreek word. Die wet het bygekom om die oortredinge nog meer te maak, en hoe meer die sonde geword het, hoe oorvloediger het die genade geword. Die doel was dat, soos die sonde deur die dood heerskappy gevoer het, die genade deur die vryspraak ook heerskappy kan voer en tot die ewige lewe kan lei deur Jesus Christus ons Here. Dan is ons teks met leerprediking, is jou teks altyd die belydenis, word alle mense dan weer deur Christus salig, soos hulle deur Adam verlore gegaan het? In kort, word almal gered? Nee, maar slegs die wat deur 'n ware geloof in hom ingelei word en in al sy weldade aanneem. Daar het u, broer en suster, die tema en u sal die verskillende punte van die preek behoort u te kan volg, ook die beelde wat ek in die preek gebruik. As jy die pols vat van die samelewing waarin ons tans lewe, ek praat ook spesifiek van die Christelike gedeelte van ons samelewing se pols vat, is daar een dogma wat 'n valse dwaalleer is, wat jy met daardie pols sal optel. En daardie pols sê, almal word gered. Almal word gered. Hulle verstaan dan ook almal soos wat Paulus dit gebruik het. Paulus praat ook van almal, maar jy moet Paulus se almal eintlik binne die konteks verstaan van wat hy sê. Daar is een teks in die Bybel en net een teks in die Bybel. En dit is die konteks. As jy die konteks verkeerd het, gaan jy die Bybel totaal verkeerd verstaan. En dan gaan jy die woord almal universeel verstaan. Jy gaan dit verkeerd verstaan. Jy gaan dit so verstaan dat dit op een plek iets beteken wat strydig is met 'n ander plek van die Bybel. En die uitdaging is dat wanneer jy die Bybel lees, moet die Bybel in sy geheel een boodskap dra. Jy kan nie verskillende boodskappe kry nie. So daarom sê ek, die konteks bepaal die betekenis. Wees baie versigtig vir mense wat los en vas versies aanhaal. Wat is die konteks van daai vers? 'n Vers kan enige iets sê. Ek kan vir jou enige denkbare ding met die Bybel bewys. Solank as wat ek verse los en vas gebruik. Hierdie gedagte dat alle mense gered word, het 'n naam. Ons noem dit universalisme. Universalism. Met ander woorde, universeel. Almal gaan gered word. Almal gaan outomaties hemel toe. Alle Christene gaan outomaties gered word. Dit is klink baie barmhartig. Dit klink baie mooi, dit klink na 'n wonderlike sagte God wat ons het. Maar dit is ongelukkig die water wat die fondament van die ewige lewe wegkalwe en wat veroorsaak dat mense met oop oë en oop ore besig is om in die hel te beland. Want hulle dink hulle kan met hulle lewe aangaan soos wat hulle maar goed dink. Daar is niks wat God ontstel nie en want daar is niemand wat verlore kan gaan nie. Daarom kom ons belydenis in Sondag 7 en vra die vraag, word alle mense gered? En nou sê hy dadelik sê, maar dit is seker net 'n dopper belydenisskrif hierdie. Nee, dit is die belydenisskrif van die meeste Afrikaanse kerke. Ek wil vir u sê, ek is redelik seker die mense wat hier sit, dit is jou belydenisskrif. Dit is nie net 'n dopper ding nie. Dis wat ons almal sê. Word almal gered? En die meeste mense gaan sê, verseker ja. Want daar staan in Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo die ewige lewe kan hê. Want so lief het God die wêreld gehad. Nou broer en suster, en wat is die laaste vers van presies hierdie gedeelte?
Die laaste vers sê dat almal word nie gered nie, en dit is ook die woorde van die Here Jesus. Dieselfde Here. Daar sê hy dat as jy nie in die Here glo nie, gaan jy verlore gaan. Daar is dus nie universele redding nie. Dit is iets wat God beskik vir hulle wat glo. So dit beklemtoon hoe belangrik ware geloof is. En nou moet u baie mooi luister, want dit is die ander deel van hierdie polslag van die wêreld wat jy hoor. En dit is, almal sal gered word, want almal moet net 'n bietjie glo. En as jy God se naam ken, dan reken die meeste mense wel, dan glo jy. Maar broer en suster, die duiwels ken ook God se naam. En hulle is duidelik nie gered nie, nê. Hulle is verlore. Om God se naam te ken, beteken nie jy is gered nie. Redding is die werk van die trinitariese God, bedoelende van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Nie net van die Seun nie. Dit is altyd die werk van die drie-enige God. Daar is 2 verbondshoofde, u sal dit daar sien by die eerste punt. Paulus skryf in Romeine 5, daar is Adam en daar is Adam. En nou gaan ek op 'n manier praat wat vir jou as 'n westerling baie moeilik is om te verstaan, 'n moderne westerling. Wie het die rugby wêreldbeker gewen? Weet iemand wie die wêreldbeker gewen, die laaste wêreldbeker? Wel, jy gaan sê, ons het hom gewen. Onthou jy hierdie beeld wat ek so rukkie terug gebruik het? Was jy op die veld gewees? Nee, jy was nie. Jy was nie. Toe daardie wêreldbeker bo die kop van die kaptein van Suid-Afrika gehou is, het ons gesê, ons het gewen. Ons het onsself gereken by die wen. Al het ons nie gespeel nie. En dit is presies waarvan ek praat. Ons reken onsself as 'n kollektief, as 'n kollektiewe persoonlikheid. Ons is deel daarvan. Ons is deel van hierdie span. En as hulle verloor, verloor ons saam. Nou in die reg kry jy dieselfde ding, jy kry 'n klasaksie. 'n Klasaksie is as 'n groep mense saam een prokureur of advokaat kry om hulle saak te verteenwoordig. Die ouer mense sal onthou, jare gelede het jy die asbessake gekry. Toe het hulle een advokaat gekry en die advokaat het honderde mense verteenwoordig in 'n klasaksie in die hof. En toe hulle gewen het, het almal gewen. Jy's 'n kollektiewe persoonlikheid. Toe Adam, die eerste mens, sonde gedoen het, is ons almal in die moeilikheid gewees. Want ons is uit hom gebore. Net soos wat ons gesê het, ons het die wêreldbeker gewen. Net soos wat dit werk met 'n klasaksie. En dit is erger as wat jy dink. Dit gaan nie oor ons het Adam se sonde geërwe nie. Ek hoor mense verstaan erfsonde so, dat ek het Adam se sonde gekry. Die belydenis sê, ek het Adam se natuur gekry. Dis baie erger as Adam se sonde. Dit beteken, ek gaan my eie sonde produseer, omdat ek uit Adam uit sondig geword het. Ons verstaan dit tog uit die alledaagse lewe. En dit is waarvan die apostel Paulus hier praat. Van die kollektiewe persoonlikheid. So hierdie Bybelse erfenis, broer en suster, beskryf hy dan so in Romeine 5 vers 12, as hy sê, daarom net soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het en deur die sonde die dood en so die dood tot alle mense deurgedring het, omdat almal gesondig het. Dis nie moeilik om te verstaan nie. Dit is wat dit beteken. Die sonde het deur een mens in die wêreld ingekom. Onthou net, as jy dit nie wil aanvaar nie, as jy dit nie wil weet nie, hoekom sal jy Christus se redding aan die kruis wil aanvaar? Een vir al die uitverkorenes. Hoekom sal jy dit dan wil aanvaar? As jy nie wil aanvaar dat ons almal ook in Adam 'n sondige natuur ontvang het nie. Dis broer en suster, ons is nie neutrale skoon blaadjies wanneer ons gebore word nie. Ons het 'n geestelike DNA
wat 'n natuur is wat sondig is. Nou kom God in sy genade en hy beskik vir ons 'n nuwe hoof, ons Here Jesus Christus. Die eerste Adam misluk op 'n volmaakte aarde in 'n paradys. Die tweede Adam, kyk hoeveel beter is hy. In die woestyn weerstaan hy die versoeking van die duiwel. Aan die kruis op Golgotha bly hy volmaak gehoorsaam. Hoeveel meer is hierdie tweede Adam nie as die eerste nie? En dan skryf Paulus in Romeine 5 vers 19, want net soos deur die ongehoorsaamheid van die een baie tot sondaars gestel is, so sal ook deur die gehoorsaamheid van die een baie tot regverdiges gestel word. Met ander woorde, net soos wat een se sonde ons almal besoedel het, net so kan een se regverdige volmaakte daad vir ons almal getel en gereken word. Natuurlik, as jy glo in hom. Jy sien, die universalis redeneer so. Daardie mens wat redeneer dat almal gaan outomaties gaan gered word. Hy redeneer, as Adam se sonde my as dit ware outomaties getref het, dan moet dit ook wees dat die werk van Christus moet my net so outomaties tref. Jy sien, wat geld vir die een moet geld vir die ander. So redeneer die mens wat hierdie dwaling wil glo en eintlik nie wil verander nie, maar dieselfde wil bly. Paulus sê dat deur natuurlike geboorte word skuld oorgedra. Die Here Jesus sê vir Nikodemus, net deur wedergeboorte ontvang jy die lewe. Daar's 'n verskil. Deur natuurlike geboorte word skuld oorgedra en net deur wedergeboorte, geestelike wedergeboorte, kry jy deel aan Christus. Dis presies wat Paulus sê in Romeine 5. Dit is presies wat staan in Sondag 7 van die Heidelbergse Katekismus. Hoe werk dit? Wat moet gebeur? U sal dit daar sien. Ons moet ingelei word. Ons belydenis gebruik spesifiek die woord ingelyf. Ingelyf beteken, kom ek verduidelik dit vir u so, as 'n oorplanting wat moet plaasvind. Die groot chirurg is die Heilige Gees. Wat help dit? Kom ons gestel, iemand het 'n nierprobleem. Daardie nier werk nie meer nie, dis eintlik dooie wesel wat jy in jou liggaam met jou saamdra. Al is daar 'n volmaakte gesonde nier in die laboratorium op die ys, hulle hou die nier vir jou, hulle weet daardie nier is presies die regte nier vir jou. Jou liggaam sal daardie nier nie verwerp nie. Gaan daardie nier in die laboratorium vir jou enige iets beteken, as dit nie in jou liggaam ingeplant word nie, as dit nie verbind word aan jou bloedvate nie, as die dokter nie 'n prosedure doen nie, jy gaan sterf van nierversaking. As daardie nier nie vir jou ingelei word nie. U sien, broer en suster, dit wat die werk van God vir ons is. Dis God wat ons inlyf, by Christus, wat ons laat deel kry aan Christus, sodat die lewe van Christus uiteindelik deur ons kan vloei. Daar is 'n duidelike skeidslyn in hierdie wêreld, sê die Here Jesus in Johannes hoofstuk 3. Ek het daarna verwys. Mense ken hierdie vers, ek ken hom self uit my kop uit, dit kom nog van my katekisasie daar af. Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy eniggebore seun gegee het. Alle mense moet gered word. Mense hou van die gedagte. Hulle wil nie dink aan familie wat nie gered gaan word nie. Maar die Here Jesus sê net 2 verse verder in vers 18. Hy wat in hom glo word nie veroordeel nie, maar hy wat nie glo nie is alreeds veroordeel, omdat hy nie geglo het in die naam van die eniggebore seun van God nie. En vers 36. Hy wat in die seun glo het die ewige lewe,
maar hy wat aan die seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die toorn van God bly op hom. Daai persoon gaan hel toe. Daar is nie universele redding nie. Die oomblik toe jy gebore is, was ons op 'n sinkende skip. In daardie eerste Adam. Die reddingstou wat uitgewerp word na ons toe, as ons van daardie sinkende skip probeer afkom, is Jesus Christus. Daardie tou is lank genoeg en sterk genoeg. Die tou is daar. En dan gebruik ons belydenis die regte woord. Die tou is deur God na ons toe uitgewerp. Wat is ons verantwoordelikheid? Ons moet daardie tou aanneem. Ek red myself nie, wie red my? God red my wat hierdie lewensreddende tou na my toe uitgewerp het. Ek moet hom aanvaar. Ek moet hom aanneem. Dis nie ek wat my hart gee nie. Hoor mooi wat ek vir u sê. Die skrif gebruik nie daardie woord nie. Bybel gebruik nie daardie beeld nie. Die woord wat gebruik word is aanneem en aanvaar. God gee die redding. God werk die tou in Christus uit. Ek moet aanneem en aanvaar. Dis nie ek wat gee nie, is nie ek en jy wat in beheer is van ons redding nie. Dis die drie-enige God wat ons red. Die Vader is die regter, wat regverdig oordeel oor ons sonde, maar hy is ook die skenker en die uitwerper van die tou na ons toe in Christus, dat ons gered kan word. Die Seun is daar die tou van ons redding. Hy is ons geregtigheid, ons vryspraak, ons heiligmaking en ons ewige lewe. Mense bedoel dit miskien so, dat hulle aanneem en aanvaar, en miskien praat hulle verkeerd, van ek gee myself, of ek gee my hart. Maar dan maak jy jouself die onderwerp. Dan maak jy jouself die een wat jouself red. Dis nie genade nie. Dis selfredding. Dit is die leer van die skrifgeleerdes en die fariseërs, as jy gewonder het. Hulle het ook gedink hulle kan hulle self red, deur die wet te onderhou. Hier laaste is die werk van die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, is die werk van die drie-enige God in die Gees, die werk van die goddelike chirurg, wat my inplant, inlyf, in die nuwe lewe in Christus. Ek kan myself nie lewend maak nie. Ek is geestelik dood in Adam. Sonder hierdie werking van die Gees, sal ek dus dood bly. Hierdie verse, broer en suster, hierdie gedeelte van ons belydenis, vra dat ek en jy, elkeen van ons, dringende selfondersoek doen. Daar is nie so iets soos universele redding net omdat ek in 'n kerk is nie. Daar is nie so iets dat ek gaan gered wees dood eenvoudig omdat ek gedoop is nie. Daar is nie so iets nie. Die Bybel leer dit nie. Die vraag is ek en jy in Christus ingeënt? Glo ek en jy in ons Here Jesus Christus? Behoort ek nog aan die eerste Adam of deel ek in die tweede Adam? Daar is een brug oor hierdie kloof. Sy naam is Jesus Christus. Hy wat die seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie. Draai vandag nog weg van die idee dat jy in eie krag jou eie pad loop en dit vir jouself verdien. Amen. Kom ons sing saam. Psalm 62 vers 1 en vers 4.
broer en suster, die bekende Openbaringsgeskiedenis van Handelinge 16 vers 16, dis die tronkbewaarder van Filippi se wedergeboorte. Terwyl ons eendag na die bidplek toe op pad was, het ons 'n slavin teëgekom in wie daar 'n waarsêersgees was. Deur waarsêery het sy vir haar eienaars baie geld verdien. Sy het agter Paulus en ons aangeloop en aanhoudend geskree: "Hierdie mense is dienaars van God die Allerhoogste. Vertel vir julle hoe julle gered kan word." Sy het dit baie dae na mekaar gedoen, totdat Paulus dit nie langer kon hou nie. Hy het omgedraai en vir die gees gesê: "Ek beveel jou in die naam van Jesus Christus, gaan uit haar uit." Die gees het op daardie selfde oomblik uit haar uitgegaan. Toe haar eienaars sien dat sy nie meer geld vir hulle kan inbring nie, het hulle vir Paulus en Silas gegryp en hulle na die owerheid toe op die stadsplein gesleep. Hulle het hulle voor die stadsbestuur gebring en gesê: "Hierdie mense is Jode wat moeilikheid maak in ons stad. Hulle wil vir ons gebruike leer wat ons as Romeine nie kan aanvaar of navolg nie." Die skare het ook teen hulle gekant geraak. Die stadsbestuur het toe hulle klere van hulle laat afskeer en beveel dat hulle lyfstraf moet kry. Nadat hulle baie geslaan is hulle in die tronk gegooi en die bewaarder het opdrag gekry om hulle streng te bewaak. Op hierdie bevel het hy hulle in die binneste sel opgesluit en hulle voete in die houtblok vasgeklem. Teen middernag was Paulus en Silas besig om te bid en tot lof van God te sing. Die ander gevangenes het na hulle geluister. Skielik kom daar 'n groot aardbewing wat die fondamente van die tronk geskud het. Al die deure van die tronk het onmiddellik oopgegaan en al die gevangenes se boeye het losgeraak. Die bewaarder het wakker geskrik en toe hy die deure van die tronk sien oopstaan, het hy sy swaard uitgetrek om homself om die lewe te bring, want hy het gedink die gevangenes het ontsnap. Maar Paulus het baie hard vir hom geskree: "Moenie jouself doodmaak nie, ons is almal hier." Toe het die bewaarder 'n lig gevra, die sel ingestorm en bewend voor Paulus en Silas neergeval. Hy het hulle buitekant toe gevat en gevra: "Meneere, wat moet ek doen om gered te word?" Hulle antwoord hom: "Glo in die Here Jesus en jy sal gered word, jy en jou huisgesin." Hulle toe die woord van die Here aan hom en aan al die mense in sy huis verkondig. Op daardie uur van die nag het hy vir Paulus en Silas geneem en hulle wonde gewas. Hy en al sy mense is daar en dan gedoop. Toe bring hy hulle na sy huis toe en sit vir hulle 'n ete voor. Hy en sy hele huisgesin was vol blydskap, omdat hulle nou in God geglo het. Luister ook in verband met die belang van die woord van die Here, na wat Paulus skryf van hoe belangrik dit is om die evangelie te hoor in Romeine 10 vers 8 tot 17. Nee, die skrif sê: "Naby jou is die woord in jou mond en in jou hart." En hierdie woord is die boodskap van die geloof en dit is wat ons verkondig. As jy met jou mond bely dat Jesus die Here is en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Met die hart glo ons en word vrygespreek en met die mond bely ons en ons word gered. Die skrif sê tog, niemand wat in hom glo sal teleurgestel word nie. Niemand nie. Dit maak dus geen verskil of 'n mens 'n Jood of 'n Griek is nie, want dieselfde Here is Here van almal en hy seën almal wat hom aanroep ryklik. Want elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word. Maar hoe kan 'n mens hom aanroep as jy nie in hom glo nie? En hoe kan jy in hom glo as jy nie van hom gehoor het nie? En hoe kan jy van hom hoor sonder iemand wat preek? En hoe kan iemand preek as hy nie gestuur is nie? Daar staan ook geskrywe, hoe wonderlik klink die voetstappe van die wat die goeie boodskap bring. Die Israeliete het egter nie almal aan die goeie boodskap gehoor gegee nie. Jesaja sê immers: Here, wie het die prediking geglo wat ons gehoor het? Die geloof kom dus deur die prediking wat 'n mens hoor
En die prediking wat ons hoor is die verkondiging van Christus. Wat is ware geloof? En dan is dit twee dinge. Jy kan dit daar sien, 'n ware geloof is nie alleen 'n vasstaande kennis, waardeur ek alles wat God in sy woord aan ons geopenbaar het vir waar aanvaar nie, maar ook, en daar is die tweede ding, 'n vaste vertroue, wat die Heilige Gees deur die evangelie in my hart werk, naamlik, dat God nie net aan ander nie, maar ook aan my, uit loutere genade, slegs op grond van die verdienste van Christus, vergewing van sondes, ewige geregtigheid en saligheid geskenk het. En dan is daar nog 'n vraag, wat met 'n Christen glo, alles wat in die evangelie aan ons beloof word, en wat die artikels van ons algemene en ongetwyfelde Christelike geloof ons in hoofsaak leer. Hou hom net daar, gaan net een terug. Kyk mooi daar, broer en suster, daar word twee dinge genoem. Daar word gesê die Bybel, en dan word daar ook verwys na die 12 artikels. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en aarde. Ons het dit net nou gehad. Sien net dit albei vir my raak, asseblief. Goed, in 1527, het jy die datum gehoor, in 1527 was daar 'n jong Duitser wat baie ernstig geworstel het met sy sonde. En hy het sy sonde gesien, en die jong Duitser van 1527 was Martin Luther. Hy was baie benoud oor sy sonde, want hy het gesien sy sonde staan tussen hom en God. Dit was ook die tyd van die pes wat uitgebreek het in Wittenberg, en Martin Luther het self siek geword. En later as hy oor hierdie tyd skryf, dan praat hy van aanvegting. Hy sê, dit was vir my aanvegtinge. Ek het gedink, ek gaan dit nie oorleef. Hierdie stryd was vir my so intens, as ek gedink het aan my sonde tussen my en God, en dat ek op pad hel toe is. In die tyd van die middeleeue het mense die hel gepreek. En as jy gedink het, ek het die hel gepreek, en die eerste preek is u verkeerd. U het nie 'n idee nie. Ek praat van, hulle het dit in detail gedoen. Hulle het nie die waarheid daaroor gepraat nie, hulle het die hel gepreek. Hulle het geredeneer, jy preek mense bang, en dan hopelik sal van hulle in die hemel beland. In ander woorde, jy preek mense onseker, sodat jy hulle uiteindelik hopelik in die hemel gaan kry. En dit is wat Martin Luther opgevreet het in 1527. Hy was dodelik bang gewees vir die hel, en hy het geen sekerheid gehad nie. En nou gaan dit in hierdie preek, broer en suster, in Sondag 7 daaroor, dat God wil juis vir ons sekerheid gee. Hy wil vir ons 'n anker gee in ons harte, en hy wil vir ons 'n kaart gee, wat uiteindelik ons na die hemel toe neem. Dis daar, ons hoef nie ver te soek nie, dis in ons belydenis. Kom ek gee vir u die anatomie van geloof. Weet jy wat is anatomie? Anatomie is, kom ons sê in kort, 'n beskrywing van die liggaam. Nou die anatomie van geloof word vir ons beskryf in Sondag 7. En dit is die skriftuurlike beskrywing, die skriftuurlike anatomie van geloof. Daar is nie 'n beter weergawe nie, dis daai twee dinge. 'n gewisse kennis en 'n vaste vertroue. Ek gaan 'n paar beelde gebruik. Kom ek gebruik die volgende beeld. Ek sal baie keer vir die katekisasie kinders, en hulle ken hierdie ene baie goed, jy kan hulle maar vra. Sal ek sê, sal jy saam met my Kaap toe ry? Dan sê hulle, ja, hulle sal saam met my Kaap toe ry. Ek sê, maar hoekom sê jy saam met my Kaap toe ry? Hy sê, want dominee, ek ken jou. Ek sê, presies. Jy ken my, en daarom weet jy kan my vertrou, ek sal jou terugbring huis toe. Kennis en vertroue. Sien, dis die basis van 'n verhouding, dis ook die basis van ons verhouding met God. 'n Vasstaande kennis, waardeur ek alles
vir waaragtig hou wat God in sy woord aan ons geopenbaar het. Geloof, broer en suster, is nie blinde geloof nie. God het nie gesê, jy moet die vermoë om te dink by die kerk se deur los nie. Hy het nie gesê, jy gaan niks hoor hier wat uiteindelik vir jou 'n bevestiging en 'n fondament en 'n anker is nie. Paulus sê tog in Romeine 10 vers 17, die geloof is dus uit die gehoor en die gehoor is uit die woord van God. Wat hoor jy hier? En as jy hoor 'n mooi moralistiese boodskap van jy moet net 'n bietjie harder probeer, jy moet net 'n netjiese en 'n gehoorsame mens wees, tipies soos dit wat jy oor 99% van die radioboodskappe in Suid-Afrika hoor. Wel broer en suster, dan uiteindelik het jy nie veel nie. Om die waarheid te sê wil ek vir jou dit so sê, ek dink jy het omtrent 0, jy het eintlik niks. Maar as jy hoor van God, as jy hoor dat ons sekerheid is die trinitariese God, Vader, Seun en Heilige Gees, en ons sekerheid rus in hom, kennis wat ons van hom het, dan is dit iets heeltemal anderste. Wat gebeur daar in Filippi in daardie tronk? Wel, uiteindelik, julle het dit gelees. Paulus maak dryf 'n gees uit. Die vrou kan nie meer waarsêery doen nie. Hulle word voor die magistraat gesleep. Klere word afgeskeer. Hulle word vreeslik geslaan, word toegesluit in die binneste deel van die tronk. Paulus en Silas sit in die houtblok. Hulle sing tot eer van die Here. Ewe skielik is daar 'n aardbewing, die deure gaan oop, die tronkbewaarder storm in wat 'n Romeinse soldaat was, en as jy gefaal het, dan doen jy die eerbare ding en jy neem jou lewe. Hy vat sy swaard, hy's op die punt om homself dood te maak, en Paulus sê vir hom, moet dit nie doen nie, ons is almal hier. Hy vra 'n lig, hy storm in, hier is Paulus en Silas, en hy sê vir homself, dit was uitsonderlik wat hier gebeur het. Dit moet hierdie uitsonderlike 2 mense wees wat gesing het nadat hulle so geslaan is, en hy vat hulle uit buitentoe en hy vra vir hulle, wat moet ek doen om gered te word? En wat doen Paulus? Wat doen Paulus? Hy verkondig die woord aan hom. Hy verkondig God aan hom. Hy verkondig Christus aan hom. Sien, ons geloof is 'n geloof in iemand. Dit is nie 'n moralistiese boodskap van jy gaan jouself red met jou besluit en jou goeie lewe of jou netjiese gedrag nie. Dis geloof in iemand. En daai iemand word aan jou geopenbaar deur die woord. Dit is wat daar in Filippi gebeur het. Gaan lees dit. Dit staan daar voor jou oë. En daarom, broer en suster, geloof is nie emosie. Dis nie 'n gevoel nie. Dis nie iets absurd nie. Dis nie malligheid nie. Geloof is feite, historiese feite. Dis gebeure, dis dinge wat eg is. Dis 'n geloof in iemand. Dis vas. Dis betroubaar, dis 'n anker. En dit moet vir u vandag vas staan. So geloof begin by die kop. Daar staan tog eerste, dis 'n vasstaande kennis. Paulus sê, as ons met die mond bely en met die hart glo. Dit is wat hy geskryf het. Kop, hart. As ek met dit wat ek van God ken, uiteindelik ook dit hier in my hart het, dat ek dit glo. Pas op, broer en suster, dat jy net kopkennis het. Die duiwels het fantastiese kopkennis van God. Meer as wat ek en jy het. Die duiwels ken God, hulle weet baie dinge van hom en hulle ken die Bybel vers vir vers, kan hulle hom vir jou aanhaal. Maar hulle is absoluut dood, want daar is geen vaste vertroue nie. Jare gelede, onthou julle die sweefstok artieste. Suid-Afrika het ook 'n sirkus gehad vroeër jare. Vandag het ons nie meer 'n sirkus nie. Dit was altyd die Boswell Wilkie sirkus geweest. Ek dink
Dit was omtrent die laaste ene wat daar was. En dan het jy die sweefstokartieste gekry. Daai mense wat daai stokke so gryp, dan swaai hulle daar bo in die tent en dan so swaai hulle van die een na die ander en hulle maak allerhande bommelakkiesies en almal snak na hulle asem. En toe hulle begin, het onthou julle dit, die ouer mense sal dit onthou. Nou in die begin het hulle met sulke lang lere opgeklim tot daar bo in die tent en dan het hulle nou begin om hulle toertjies te doen. En aan die einde van die vertoning kan julle onthou wat het hulle gedoen. Hulle los daai stokke en dan val hulle so een na die ander, val hulle onder toe. Maar daar's hy net. Daar's hy net. Hulle val op daai net en dan hop hulle so 1 of 2 keer en dan klim hulle af en dan staan hulle daar onder en hulle hou hulle hande so en almal juig en klap. Daai net, in terme van ons as Christene, is ons Here Jesus Christus. Wat het daai sweefstokartieste geweet? Hulle het uit ervaring geweet, kennis, dat daai net dra hulle gewig. Daai net is betroubaar. Jy sien hoe werk dit? Kennis lei tot 'n vaste vertroue. Dis 'n eenvoudige, baie simpel beeld, broer en suster. Maar dit illustreer wat ware geloof uiteindelik is. Jy kan nie op die paviljoen sit. Jy moet uiteindelik deelneem aan hierdie vertoning van die lewe. En een of ander tyd moet jy, as jy sê dat jy 'n Christen is, moet jy vertroue hê in die net wat God onder ons stel. Daardie net is absoluut vas en is absoluut betroubaar. Hy verseker dat ons uiteindelik by ons bestemming sal uitkom. Dis opvallend, ek wil dit net vir u wys. Let op die persoonlike voornaamwoorde in die antwoord. Die voornaamwoord is ek en my. Byvoorbeeld is nog 'n persoonlike voornaamwoord, as jy nie geweet het nie. Daar staan die volgende: dat nie alleen aan ander nie, maar ook aan my vergewing van sondes, ewige geregtigheid en saligheid deur God geskenk is. Ook aan my. Nie net aan ander mense nie. Wat moet ek glo? Wel, daar staan dood eenvoudig alles wat in die evangelie gesê word. Wat is die evangelie? Dit. Maar Matteus, Markus, Lukas en Johannes is eintlik die ganse Bybel se hoogtepunt, die uitvloeisel van die Ou Testament. Die eerste preek van die Here Jesus is byvoorbeeld Eksodus 20, né? Die bergrede is Eksodus 20, as jy nie geweet het nie. Dis sy teks. Hy gebruik die wet van die Here. So die evangelie is die woord van God. Alles wat in die evangelie en ek het dit vir u gewys. En wat in die artikels van ons Christelike geloof saamgevat word. Van 1996. Dan speel hulle die musiek van 1996 en dit is veronderstel om die beste verteenwoordigende musiek van die jaar 1996 te wees, nee. Nou die treffer van die Christelike geloof, die samevatting daarvan is die apostoliese geloofsbelijdenis. Hier is dit vir ons saamgevat in 12 artikels. Die werk, broer en suster, van God die Vader, die Seun en die Heilige Gees. As jy nie geweet het nie, dan kan ek dit nou vir u noem. Die apostoliese geloofsbelijdenis is eintlik 'n belydenis van die drie-enige God. Vader, Seun en Heilige Gees. Wat moes daardie tronkbewaarder van Filippi geglo het? Hy vra, wat moet ek doen? Wat hy uiteindelik hoor by Paulus en by Silas, is dat hy moet glo in hierdie God. Vader,
Seun en Heilige Gees as ons enigste redder. Het u hierdie geloof, broer en suster? Het u oor die grens gegaan wat in hierdie wêreld bestaan tussen die gelowige en die ongelowige? Dit gaan nie oor probeer jy jou bes nie, is jy 'n lidmaat van die een of ander kerk nie. Dit gaan daaroor, het jy hierdie vasstaande saligmakende kennis, het jy hierdie sekere vertroue? Antwoord hierdie vraag vir jouself. Amen. Ons lees saam die formulier vir die bediening van die doop. Die hoofsaak van die leer van die heilige doop word in hierdie 3 punte saamgevat. Ons en ons kinders is in sonde ontvang en gebore en is daarom onder die toorn van God, sodat ons nie in die koninkryk van God kan inkom nie, tensy ons opnuut gebore word. Dit word aan ons geleer deur die indompeling in en besprenkeling met die water, waardeur die onreinheid van ons siele vir ons aangetoon word. Ons word daardeur vermaan om 'n afkeer van onsself te hê, ons voor God te verootmoedig en ons reiniging en saligheid buite onsself te soek. Die heilige doop betuig en verseël aan ons die afwassing van die sondes deur Jesus Christus, en daarom word ons gedoop in die naam van God, die Vader en die Seun en die Heilige Gees. As ons in die naam van die Vader gedoop word, betuig en verseël die Vader aan ons dat hy 'n ewige genadeverbond met ons sluit, dat hy ons tot sy kinders en erfgename aanneem en ons daarom met alle goeie dinge wil versorg en alle kwaad van ons wil afweer of tot ons beswil wil beskik. As ons in die naam van die Seun gedoop word, verseël die Seun aan ons dat hy ons in sy bloed van al ons sondes afwas. En daarmee lyf hy ons in die gemeenskap van sy dood en opstanding in. Hy doen dit sodat ons van ons sondes bevry en voor God regverdig gereken word. Net so ook wanneer ons in die naam van die Heilige Gees gedoop word, verseker die Heilige Gees ons deur hierdie heilige sakrament, dat hy in ons wil woon en ons tot lidmate van Christus wil heilig. Dit doen hy deur tot ons eiendom te maak wat ons in Christus het, naamlik die afwassing van ons sondes en die daaglikse vernuwing van ons lewe, totdat ons eindelik onder die gemeente van die wat uitverkies is, in die ewige lewe vlekkeloos gestel sal word. Omdat alle verbonde uit 2 dele bestaan, daarom word ons ook weer deur God met die doop vermaan en verplig tot 'n nuwe gehoorsaamheid. Ons moet naamlik hierdie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees aanhang, vertrou en lief hê met ons hele hart, met ons hele siel, met ons hele verstand en met al ons kragte. Ons moet van die wêreld afsien, ons ou natuur doodmaak en 'n lewe in volkome toewyding aan God lei. As ons soms uit swakheid in sondes val, moet ons nie aan die genade van God twyfel of in die sonde bly lê nie. Die doop is immers 'n seël en ontwyfelbare getuienis dat ons 'n ewige verbond met God het. Hoewel ons kinders hierdie dinge nie verstaan nie, mag hulle nogtans nie daarom van die doop uitgesluit word nie, aangesien hulle sonder dat hulle dit weet, aan die verdoemenis in Adam deel het, en ook sonder dat hulle dit weet, weer in Christus tot genade aangeneem word. Net so spreek God tot Abraham, die vader van al die gelowiges, en ook tot ons en ons kinders. Wanneer hy sê, ek sal my verbond oprig tussen my en jou nageslag na jou in hulle geslagte as 'n ewige verbond, om vir jou 'n God te wees en vir jou nageslag na jou. Dit getuig Petrus ook met hierdie woorde, want die belofte kom julle toe en julle kinders en almal wat daar ver is, die wat die Here onse God na hom sal roep. En let daarop, dit is Handelinge 2 vers 39. Vers 38 sê, bekeer julle en laat julle doop.
As jy die hele ding lees, dan sê hy in vers 39, want die belofte kom julle toe en julle kinders. Dis wanneer verse uit konteks aangehaal word. En daarom het God vroeër beveel dat hulle besny moet word, wat 'n seël van die verbond en van die geregtigheid van die geloof was. Net so het Christus hulle ook omhels, die hande opgelê en geseën. Omdat die doop nou in die plek van die besnydenis gekom het, moet die kinders as erfgename van die koninkryk van God en van sy verbond gedoop word. Die ouers is verplig om hulle kinders, terwyl hulle opgroei, breedvoeriger hieroor te onderrig. Geliefde gemeente, ontvang hierdie kind as deel van die verbondsvolk van God en die liggaam van Christus. Wees lief vir hierdie kind, bid vir haar en wees 'n voorbeeld van 'n lewe in Christus, om nou hierdie heilige instelling van God tot sy eer, tot ons troos en tot opbou van die gemeente uit te voer. Laat ons daarom sy heilige naam aanroep. O almagtige ewige God, U het volgens U regverdige oordeel die ongelowige wêreld, wat geen berou gehad het oor hulle sondes nie, met die sonvloed gestraf, en die gelowige Noag met sy gesin, slegs 8 mense, deur die groot barmhartigheid gered en bewaar. Het die verharde Farao met al sy manne in die Rooi See verdrink, en die volk Israel op droë grond daardeur gelei, en daardeur is die doop afgebeeld. Ons bid U op grond van U oneindige barmhartigheid, dat U hierdie kind van U in U genade wil aansien, en deur die Heilige Gees in U Seun Jesus Christus wil inlyf, sodat sy met hom in sy dood begrawe mag word, en met hom in 'n nuwe lewe mag opstaan. Ons bid U, laat sy haar kruis blymoedig dra, terwyl sy Christus daagliks navolg, en hom aanhang met opregte geloof, vaste hoop en vurige liefde. Laat sy Christus navolg, sodat sy hierdie lewe, wat tog niks anders as 'n voortdurende sterwe is nie, deur U getroos mag verlaat, en op die laaste dag sonder verskrikking voor die regterstoel van Christus U Seun mag verskyn. Dit bid ons deur hom, ons Here Jesus Christus, U Seun, wat saam met U en die Heilige Gees, een enige God, leef en regeer in ewigheid. Amen. Geliefdes in die Here Christus, nou kan Michiel en Judike na vore kom. Geliefdes in die Here Christus, U het gehoor dat die doop 'n instelling van God is om aan ons en ons kinders sy verbond te verseël, en daarom moet ons dit vir hierdie doel en nie uit gewoonte of bygelowigheid gebruik nie, dat dit duidelik kan word, dat dit julle gesindheid is, moet jy van jou kant op hierdie vraag opreg antwoord. Hoewel ons kinders in sonde ontvang en gebore, en daarom in allerhande elende, ja, aan die verdoemenis self onderworpe is, bely jy nogtans dat hulle in Christus geheilig is, en daarom as lidmate van sy gemeente behoort gedoop te wees. Tweedens, bely jy dat die leer wat in die Ou en in die Nuwe Testament in die artikels van die Christelike geloof vervat is, en in die Christelike kerk hier geleer word, die ware en volkome leer van die saligheid is. En derdens, beloof jy en neem jy jou voor om hierdie kind van wie jy die moeder is, wanneer sy dit kan verstaan, en die genoemde leer na jou vermoë te onderrig en te laat onderrig. Wat is hier op jou antwoord? Ek wil nou vra dat Lenet vir ons ingebring word. Ek sien sy is klaar daar. Ons gaan na die bediening van die doop, gaan ons Psalm 128 vers 4 saam sing.
Lenet Rosemary Broodryk, ek doop jou in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Mag ryke seëninge Ekskuus, is daar nie 'n gebed nie? Is daar nie 'n formulier gebed nie? Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, ons loof en dankie dat U hierdie doop beseël het, dat U uiteindelik vir ons hierdie wonderlike geleentheid gegee het en ons dra hierdie kind van U aan die troon van genade op. Ons bid dat U hierdie kindjie sal altyd in U genade vashou en dat U haar in U koninkryk sal gebruik. Ons bid Here dat haar ouers die krag sal ontvang om haar groot te maak, om U te ken en die Seun en die Heilige Gees en U met volle oorgawe lief te hê. Hierdie gebed bid ons in die naam van U Seun. Amen. Dankie. Geluk, Michiel. Baie geluk, julle sterkte hoor. Ek sien julle aan die einde. Ek wil vra dat broer Gerry net vir my na vore sal kom, ons net die jaken ook bevestig. Dis 'n baie kort formulier, broer en suster. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, U weet hoe ons nou verskeie kere die naam afgekondig het van ons broer, wat as die jaken van hierdie gemeente verkies is. Die doel hiervan is om te verneem of iemand iets het waarom hy nie in sy diens bevestig mag word nie. Aangesien niemand enige wettige beswaar teen sy bevestiging voorgelê het nie, sal ons hom nou in sy diens bevestig. Vir hierdie doel moet U broer wat bevestig word en ook almal wat teenwoordig is uit die woord van God 'n kort uiteensetting van die instelling en die amptswerk van die diakens aanhoor. 'n Diens om die gemeente as een gemeenskap in Christus te laat lewe, het spoedig in die apostoliese kerke nodig geword. Hierdie diens word duidelik onderskei van die diens van die woord en gebede, as ook van die diens van regering. Ons glo dat Christus mense tot besondere dienste in sy kerk roep, om die gelowiges vir hulle dienswerk toe te rus, tot opbouing van die liggaam van Christus. Daarom rus Christus hulle ook toe met die gawes wat hulle nodig het. As die jaken geliefde broer, word U geroep om sorg te dra, dat die gemeente hulle eenheid in Christus met praktiese onderlinge liefde beoefen. U moet ook toesien dat die gelowiges aan almal goed doen, sodat die liefde van Christus op hierdie manier duidelik kan word. Saam met U mede-diakens moet U almal besoek en hulle aanspoor om praktiese liefde teenoor die medegelowiges en alle mense te bewys. U moet deur elkeen te besoek sorg te dra dat nie een deur armoede, eensaamheid, ouderdom, siekte of om ander redes van die geloofsgemeenskap vervreem raak nie. U moet ook die middele wat gegee word tot diens van die wat in nood verkeer sorgvuldig beheer, met wysheid bestee en met vertroosting uit die skrif uitdeel. Sodoende moet U Christus, U medegelowiges en al die mense dien, die gemeente tot diens toerus en die liefde van Christus tot verheerliking van God in die wêreld laat skitter.
jy het gehoor wat die opdrag is. Ons vra u nou, om opreg op die volgende vrae te antwoord. 1, is u in u hart daarvan oortuig, dat u wettig deur die gemeente van God, en daarom deur God self, tot hierdie heilige diens geroep is? 2, glo dat die heilige skrif die woord van God is, en dat dit die volmaakte leer van die saligheid bevat, en verwerp u alle leringe wat daarmee in stryd is? En 3, beloof u om u goddelike opdrag getrou en met ywer in ooreenstemming met hierdie leer uit te voer, en volgens hierdie leer te lewe? 4, beloof u om u aan die kerklike vermaning en tug te onderwerp, as u miskien in leer of lewe afwyk? Wat is hier op jou antwoord? Mag die almagtige God en Vader u sy genade skenk om in hierdie diens getrou en vrugbaar werksaam te wees. Wees dan toegewyd in u diens. Stel vas wat die nood van die gelowiges is en kom hulle te hulp. Spoor almal tot mededeelsaamheid aan. Wees versigtig in die besteding van die middele wat aan die sorg toevertrou is. Wees getrou in die diens en wees 'n goeie voorganger vir die hele gemeente. So sal u vir uself 'n eervolle plek in die gemeente verwerf en groot vrymoedigheid in u geloof in Christus verkry en na hierdie lewe in die vreugde van die Here ingaan. En u, geliefde gemeente, ontvang hierdie man as dienaar van God. Laat u in die beoefening van die gemeenskap van die heiliges deur die diakens lei. Gee sonder bybedoelings en dwang, want God het mense lief wat blymoedig gee. Doen die daaglikse werk getrou, sodat u ook hulle kan help wat behoefte het. Dink aan die diakens in u gebede, omdat ons dit uit onsself nie kan doen nie. Laat ons die almagtige God aanroep. Kom ons bid saam. Ons Vader, ons dank u dat u hierdie man deur die Gees gelei het, om die roeping op te volg. Ons bid u, gee aan hom steeds meer die gawes wat hy nodig het, om sy diens te verrig. Skenk aan hom wysheid, skerpsinnigheid, onderskeidingsvermoë en liefde. Verleen hom genade om getrou in die diens te volhard, en nooit deur teleurstelling, moeite, verdriet of vervolging van die wêreld te verslap nie. Seën Here die gemeente waaroor u hom omgestel het. Voorsien die gemeente genadig van die nodige middele om ryk te wees in vrygewigheid en alle goeie werke. Leer ons deur die liefde van ons Here Jesus Christus om aan mekaar se belange te dink. Laat so u heilige naam geëer word en die koninkryk van u Seun Christus kom. Verhoor ons, o Vader, deur u geliefde Seun. Amen. Terwyl broer Gerry hier voor staan, Psalm 134 vers 4, en direk daarna is dit die diens van barmhartigheid kollekte.
Ons sluit af met skrifberuiming 24 vers 2 en vers 3. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou sy vrede gee. Amen. Broer en suster, net 'n oomblik van die tyd, Michiel en Judeke. Ek wil daarom net sê, Paulus het een keer gepreek dat 'n man uit 'n venster uitgeval het. Hy het tot na middernag toe nog gepreek. En uit die aard van die saak moes daar nou 'n wonderwerk toe gedoen word. Maar as jy nou gedink het, dit was lank. Ek bevind my daarom in Paulus se geselskap en ek het nie naaste by so lank aangegaan soos hy nie. Ons is baie dankbaar. Ek dink is 'n pragtige gesin. In die week het ek hulle besoek en ek het na die tyd saam met my vrou het ons baie gepraat oor die besoek by Michiel en by Judeke. En dit was klein Fred was toe nou nog siek gewees. Ek weet nie, lyk vir my as ek by die Broederyks huisbesoek doen, is daar 'n kind siek. Vorige keer was dit klein Michiel as ek reg onthou. Maar dit was 'n wonderlike besoek. Dit is altyd lekker om by hulle te sit en met hulle te gesels. En ek wil eintlik iets deel van terwille van die familie wat hier is en spesifiek Gilly en Rosemary en Lenet en Fred wat hier is. Dit was 'n wonderlike huisbesoek. En ons het eintlik gepraat oor hoe hulle groot gemaak het. En dit was veral Michiel wat gepraat het oor sy verhouding met sy pa. En hoe dat 'n mens probeer om self 'n goeie ouer te wees wat jou verantwoordelikheid teenoor jou kinders nakom. En hy het vreeslike mooi dinge gesê van julle. En Judeke het haar deel bygevoeg. En ek wil julle moet dit hoor, julle moet dit besef, daar is ook groot dankbaarheid by julle kinders, en hulle probeer eintlik julle skoene vol staan. Mag dit wees,
Mag dit wees dat julle dit reg kry. En nou wil ek vir julle sê, ek dink julle kry dit eintlik goed reg. En jy sal onthou, Michiel, ek het dit baie vir jou gesê ook. Ek dink julle is twee goeie ouers wat werklik hard probeer om julle kinders groot te maak om die Here te ken. En met haar sal dit nie anders wees nie. Baie sterkte vir hierdie pad wat vir julle voorlê. Ons is so dankbaar saam met julle. Hierdie is nou alles vir haar. En ek het jou mos gesê, ek gaan haar naam verkeerd spel, so ek moes die ekstra E doodtrek. En jy moet my enetjie teruggee. So, ja, ek sal vir jou weer 'n ander ene ook skryf. Die woord Lenet spel mense almal verskillend. En vanoggend toe ek nou die ding skryf, toe maak ek nou die fout. So, ek is jammer daaroor. Broer en suster, baie dankie, kom drink saam met ons 'n koppie tee of koffie. Baie dankie. Dankie julle. Ek wil daarom net hierdie twee groet. Hallo julle. Hallo Michiel. Hallo Fred, voel jy